Hemelvader, baie dankie dat ons na U toe kan kom in die wonderlike naam van liewe Jesus Christus. Die psalme skrywe, dan sê hy, hierdie woord is deur en deur gelouter. Die Nuwe Testamentiese skrywer kom, dan sê hy, hierdie is 'n betroubare woord en is waardig om ten volle aangeneem te word. As kerke begin om net selektief uit te haal, Here, dan val hulle terug. Bid vanmôre dat die woord sal uitgaan net soos die Heilige Gees dit op my hart gelê het. Niks meer nie en niks minder nie. Ek bid, Here, al wink die tronkdeure, al wink die siviele eise, dat hierdie woord altyd hier reguit en eerlik sal uitgaan, sonder om mense te vrees, maar dat ons vrese by God sal hê, word verheerlik, ook deur die verkondiging van die woord, vra ons in Jesus se mooi naam, en die liggaam van Christus sê amen. Amen. Prys die Here, baie dankie. U kan nie sitplekke neem. Blaai asseblief saam met my in u Bybelboek na Exodus, die 32ste hoofstuk, en ook asseblief na 2 Petrus, die 3de hoofstuk. Exodus 32, bladsy 121 in die Ou Testament, ek het die groot vertaling, uit die groot druk, die ou vertaling, en dan 2 Petrus 3 vers 3, bladsy 1564, 1564. Loof die Here, kan ek maar lees, is die almal daar? Exodus 32 vers 1. Ek gaan bietjie baie lees, ek gaan rondspring terwille van tyd, maar ek gaan dalk bietjie lees, maar u weet mos ek preek verskriklik kort. Jy kan maar sê amen, dit is mos hoe jy daarna kyk, of jy optimisties of pessimisties is. Ek's optimisties, ek preek kort. Ek sluit net lank af, man. Kom ons lees Exodus 32 vers 1. Toe die volk sien dat Moses vertoef, sê saam my vertoef. Ag, sal hy wees saam my sê vertoef? Toe die volk sien dat Moses vertoef, om van die berg af te kom, het die volk rondom Aaron versamel, en vir hom gesê, kom, maak vir ons gode wat voor ons uittrek, want hierdie Moses, die man wat ons uit Egipte land laat optrek het, ons weet nie wat van hom geword het nie. En Aaron sê vir hulle, ruk die goue ringe af, wat aan julle ore, of aan die ore van julle vroue, julle seuns en julle dogters is, en bring dit vir my. Die 5de vers. Toe Aaron dit sien, het hy daarvoor 'n altaar gebou, dis die goue kalf, 'n altaar gebou. Maar hoor mooi, en Aaron het uitgeroep en gesê, môre is daar 'n fees tot eer van die Here. 9de vers. Verder het die Here vir Moses gesê, ek het hierdie volk gesien, en ek dink dis hier, waar ons almal net voor God kan gaan lê en ween. Ek het hierdie volk gesien. En kyk, dis 'n hardnekkige volk. Laat my, dis God wat praat, laat my nou begaan, dat my toorn teen hulle ontvlam, en ek hulle verteer, dan sal ek jou tot 'n groot nasie maak,
Maar Moses het die Here sy God om genade gesmeek en gesê, waarom, o Here, sou u toorn ontvlamme teen die volk wat u met grote krag en met 'n sterke hand uit Egipte land gelei het. Blaai asseblief saam met my na die tweede brief van Petrus, 3de hoofstuk, die 3de vers. Dit, sê saam met dit. Dit, sê saam met dit. Dit moet julle veral weet, dat daar aan die einde van die dae spotters sal kom, wat volgens hulle eie begeerlikhede wandel. God se woord is daar maar in die kom. En hulle sal sê, waar is die belofte van sy wederkoms? Want vandat die vaders ontslaap het, bly alles soos dit was van die begin van die skepping af. Want moedswillig vergeet hulle, dat daar van lank al af hemele was, en 'n aarde wat uit water en deur water ontstaan het, deur die woord van God, waardeur die toenmalige wêreld met water oorstroom is en vergaan het, maar die teenswoordige hemele en die aarde is deur dieselfde woord as 'n skat weggelê en word vir die vuur bewaar teen die dag van die oordeel en die verderf van die goddelose mense. Maar laat hierdie een ding julle nie ontgaan nie, geliefdes, dat een dag by die Here soos 1000 jaar en 1000 jaar soos een dag is. Die Here vertraag nie die belofte soos sommige dit vertraging ag nie, maar hy is lankmoedig oor ons en wil nie hê dat sommige moet vergaan nie, maar dat almal tot bekering moet kom. Hy, maar, middelvers 9, maar God is lankmoedig oor ons. Die Here seën sy woord tot ons harte. Ek gaan met u praat vanmôre in die geestelike riem in besonder. Ek glo en vertrou, ek gaan nie een van u kwaad maak nie, Brian, nou nie, laat dit my pla nie. As ek woord praat, kan jy kwaad word. Ek wil net vinnig 2 dinge uitlig. Eksodus 32 is daar 'n volk plus minus 3 miljoen rondom die berg Sinaï of Horeb, net soos jy dit wil noem, vergader. Ek wil net vir u vra, wie se volk is hierdie? Dis God se volk. God se volk is rond om God se berg. Dis net my inleiding, se inleiding. Dan kom Petrus, dat sê hy, ek wil nie hê, 3de vers, 9de vers, 3de hoofstuk, ek wil nie hê dat julle moet dink, dat God vertraag die belofte van die wederkoms nie, maar hy hou my eie woorde bietjie terug, terwille van wie? Van sy volk, van ons. Ek wil vanmôre 'n stelling maak en miskien sal baie slim teoloog wat baie mooier en beter en slimmer kan preek as ek, miskien met my verskil, maar ek is so 99,999% seker dat al wat die wegraping terughou is die kerk. Want die kerk is nie reg nie. Ek dink na hierdie week en later sal ek dalk bietjie daarvan aanhaal, maar ek dink na hierdie week
moet hierdie gemeente ophou bid, Here, red die wêreld. Ek dink hierdie gemeente moet sak en sê, Here, red die kerk. Red die kerk. Woensdag aand in die bidhuur terwyl ek hier lê. Toe gee die Here my hierdie woord. Min weet ek wat gebeur donderdag in die kerkewêreld. Wie weet, God is altyd vooruit. God is altyd vooruit. Die situasie, die omstandighede is perfek. Ek praat met u in die geesteswêreld. In die geestelike riekalm. Die situasie is perfek. Die oomblik is perfek. God se mense staan om God se berg. God is op die berg. En die man van God se oor is by die mond van God. Die man van God is nie besig onder die berg om die volk in die gehoor te streel nie. Die man van God staan by die Here. Hy sê, o God, wat wil u van die mense hê? Nie wat wil die mense van hulle eie begeerlikhede hê nie. Petrus kom. Ek gaan net so 'n bietjie spring en dan sal ek op 'n punt begin. Petrus kom. Petrus sê, hy praat van broeders. Hy praat van geliefdes. Met wie praat hy? Met die kerk. Hy praat nie met die wêreld nie. Hy praat met die kerk. Hy sê, daar's iets wat ek wil hê, julle moet weet. Hy sê, ek wil hê, julle moet weet, dat daar in die laaste dae spotters sal kom. Ek sê altyd vir myself, self, bring jou Bybel af onder toe, maar dan doen ek dit nie. Ek wil dit vanmôre sê, gaan dink daaraan, gaan kou het soos 'n stukkie kougom, gaan mediteer op die woord, nie hierdie ander nonsens oosterse goed nie, jy gaan hel toe. Gaan mediteer 'n bietjie op die woord. Ek wil dit vanmôre onomwonde stel. Ek gee nie om of hy 'n professor, 'n dokter, 'n pastor, 'n dominee, priesters is in elk geval Ou Testamenties, die ouens wat besig is met priesters is van die pad af. Ek gee nie om wie en wat hy is vanmôre nie. Enige mens wat met hierdie woord verskil, is 'n spotter. Ek wil Dr. Isak Burger van die AGS, wil ek aanhaal. Broer Martin, jy kan gerus vir hierdie ou boekie koop, broer Jaco, julle kan hierdie ou boekie koop, die 50-jarige gedenksgeskiedenis van die apostoliese geloofsending van Suid-Afrika. Maak Dr. Isak Burger 'n stelling, en ek wil hê jy moet baie mooi hoor. Baie mooi hoor. Hy sê die grootste ketterye, die grootste afdwaal, die grootste valse leerstellings, die grootste verdraaiings uit die woord van God deur die eeue, het deur die grootste teoloë gekom, nie die wêreld nie. Ek wil hê julle moet weet, dat in die laaste dae spotters sal kom. Met wie praat hy? Hoor wat sê hy vir die kerk? Wat na hulle eie begeerlikhede sal wandel. Ek wil net 'n bietjie aansit, nie meer na die woord van God nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, miskien gaan ek jou nie kwaad maak, jy mag jou familie kwaad maak. Ek wil vanmôre vir jou sê, die kerk is besig om in een groot Rooms-Katolieke kerk navolgers te word. Ek sien Jimmy Swaggart in Amerika, hulle sit met presies dieselfde probleem. Dis wêreldwyd. Die paus ry rond. Die paus, weet u, die paus praat op hierdie stadium teen die soendood van Jesus Christus. Weet u dit? Die paus het die autoriteit
Die paus het die autoriteit. Ek soek die Afrikaanse woord. Overturn. Kom ek stel dit so, dit is reg, maar die woord wat ek soek nie. Kom ek stel dit so, die paus het die autoriteit bokant hierdie woord. Die kerk se sê is groter as die woord. Ek wil sê nee, 1000-mal nee, dis 'n leuen uit die put van die hel. Die hoogste gesag op aarde is hierdie woord. Hy's ja en amen, en hierdie beloftes is in Christus alles waar. As jou kerk verskil van hierdie woord, verander van kerk. As jou pastoor verander sy uitdaging aan die kerkraad in baie nederigheid, as jou pastoor verskil van hierdie woord, kry hy ander een. Vra hom om karre te gaan oppas. Ek wil hê julle moet weet. Ek wil nie hê julle moet weet ander dinge nie. Dit wil ek hê julle moet weet. In die laaste dag, van die laaste van dae, sal daar spotters kom. Hy praat met die kerk. Waar gaan die spotters kom? Die kerk. Ek kan vir jou skrifte aanhaal, maar ek wil hier daarom nou nie 7 uur hou nie. My broer, as jy 'n baadjie of 'n ding aan het en jy kry warm, trek hom uit, net nie julle hemp uittrek nie, dan kry ons dalk skande, jy weet. Weet dit. In die laaste dag, mense na hulle eie begeerlikhede gaan bewandel. Suster Ilse, met wie praat hy? Met die kerk. Kom ek maak jou gou bietjie vies, dan het ek almal se aandag. Die kerk. Ek praat nie van hierdie kerk nie, ek praat nie van 'n spesifieke kerk nie, ek praat van die eklesia, die bruid van Jesus Christus, wat sê Jesus kom weer. Die kerk is besig om hel toe te gaan en duisende saam te sleep, omdat ons gekompromiseer het teen die gesag van God. Ek gee nie vanmôre om of hy sewende Adventis is, ou apostel, Rooms-Katoliek, NG, Hervormd, Dopper, ek weet nie of dit dieselfde is nie, Pinkse Protestante Kerk, apostoliese geloofsende, ek gee nie om wie hy is nie. My broer, suster, 'n man wat van die kansel af preek en hierdie woord draai om mense in die gehoor te streel, is 'n man op pad hel toe en hy sleep 'n hele gemeente saam. Ek wil vir die kerk in die geestelike riem sê, kom uit en kom by Jesus. Ek wil die laaste een wees wat sê dat hierdie gemeente is die gemeente, algemeente, wat reg is. En ek wil dit nie sê nie. Maar wat ek wel kan sê is hierdie gemeente bly by die woord. Bly by die woord. Kom ons gaan gou Johannes 14 toe. Eerste tot die 4de vers. Ek net seker maak. Ek raak altyd die mekaar met 12 en 14. Ek is alweer reg. Johannes 14, eerste tot die 4de vers. Laat julle harte nie ontsteld word nie. Glo in God. Glo ook in my. Die Here Jesus aan die woord. Hy sê in die huis van my Vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek het vir julle gesê het. Ek gaan om vir julle 'n plek te berei. En as ek klaar is, dan kom ek weer om julle te vat en na my toe te vat, sodat julle kan wees waar ek is vir ewig en ewig en ewig. Ek het 'n woord vir die kind van God. Jesus kom weer, halleluja.
maar ek het ook 'n woord vir God, vir die kinders van God. Is jy reg? Goed, nou gaan ek begin preek. Het jy nou my fondament? Sien, ek gaan nou op Broer Martin se preek staan. Hy fondament moet reg wees. Het jy die fondament of moet ek nog bietjie sement bygooi? Moses klim op die berg. God se mense kampeer om die berg. God se mense. Nie sondaars nie. Mense wat uit Egipte verlos is. Mense wat uit die sonde gehaal is. Mense wat hemelse manna eet. Mense wat water uit die rots, as jy dit nie verstaan nie, iewers sal daar sê die wees, hoor maar net. Mense wat water uit die rots, Jesus Christus, gedrink het, wat hulle gered het van omkom van die dors. Mense wat gesien het hoe hierdie rots hulle volg. Mense wat gesien het hoe die bitter water van Mara soet gemaak word deur 'n hout op die woord van God. Mense wat gesien het hoe 'n koperslang in die woestyne opgelig word in die oomblik as jy kyk, dan maak die giftige slang, die gif van die giftige slang jou niks meer nie. Mense wat weet, mense wat ken, mense wat 'n pad met God geloop het. Dis nie sommer enige ouens hierdie nie. Dis nie mense wat nie geweet het nie. Hierdie mense wat meer bewus was van enige een behalwe Adam, enige een wat was, enige een wat is, en enige een wat sal kom nog tot met die wegraping, meer bewus was van die werklikheid van God as enige een. In die dag het hulle hom gesien in die wolkkolom. Elke dag. In die nag het hulle hom gesien in die vuurkolom. Elke nag. By die Rietsee het hom gesien toe hy tussen hulle en die Egiptenare gaan staan in die vuur. Hulle het geweet God is 'n werklike. Maar die gevaar tannie Johanna is as God se mense weet van hom, maar daar's nie 'n verhouding. Ek wil nie vanmôre, ek is in die geestelike riem. Ek weet, is fantasties. Is fantasties en ek sê dit nie dat jy dit moet hoor nie. My vrou, my kind weet dit, my familie weet, almal by wie ek kom weet dit. Dis die wonderlikste gemeente in die hele wye wêreld. Ek wil nie 'n ander gemeente hê nie. Mag God my laat aftree. Moenie nou begin huil nie, huil as jy by die huis kom. Op 97 hoor, nie nou al nie. Suster Ira sê, yes. Nee, ek speel som. Hulle het geweet van God, maar hulle het nie God in werklikheid geken nie. Hulle het so agter Moses aangeloop, dat hulle God buite die oog gekry het. Ek wil dit vanmôre vir jou sê, kerkmense loop so agter dominees en pastore aan, dat hulle God vergeet. Dat hierdie man of sy vrou iets verkeerd sê, dan sit mense by die huis. Want hulle loop lank al nie meer agter God aan nie. Jy sal hier die waarheid hoor, broer Pieter, hier is die waarheid hoor. Want ons loop lankal agter die PPK Potgietersrus aan. Nie u nie. Regtig nie u nie. Ek wil net hê u moet iets hoor vanmôre. Ons loop nie meer agter God aan nie. God se mense staan om die berg. God se man. Hoor my nou. Moses is nie die enigste een met 'n oor vir God nie. Jou pastoor of jou predikant of jou dominee
Dis nie die enigste een wat God se stem hoor nie. Jy moet. So kom mense so skape agter ouens aanloop, want hulle hoor nie God se stem nie. Ek moet hoor wat sê die priester. Ek moet hoor wat sê die paus, want ek kan nie God se stem hoor. Wat was die verskil tussen, ek gaan my moet haas, jy weet as ek oor Moses preek, dan preek ek Exodus, Levitikus, Numeri, Deuteronomium, ek vat hom deur tot by die Hebreërs, die geloofshelde. So iewers moet my vrou vir my wys. Wow, nou, kom ons gaan huis toe. In elk geval. Ag, vanaand gaan hy nie lank sit nie, hy's 'n spesiale prediker, baie goeie prediker, ek jok nie, ek praat waar, en ek weet nie hoe kry hy so kort gepreek nie, en hy sê alles wat hy moet sê. Ek probeer, maar kom nie daarby nie. Moses, eintlik 'n groter sondaar as die volk. Hy was die moordenaar. Hy was die vlugteling, hy was die verraaier. Wat is die verskil tussen Moses, dat hy kan hoor en hulle nie? Wie wat die verskil? Moses was by God se braambos. Moses het 'n ontmoeting gehad, hy het nie gesien nie, hy het ervaar. Bo op die berg, 40 dae, ek is bly, ek is nie 'n Ou Testamentiese prediker nie. 40 dae en 40 nagte, geen kos, geen water. Nee, die eerste helfte van die dag is dit verby met my. Dan's ek so honger jy kan doodgaan. Ek gaan probeer haas. Die volk weet, God is op die berg. Die volk weet, God se man is op die berg. Die volk het gesien, God is 'n realiteit. Maar die volk kom op 'n punt wat hulle sê, Moses vertoef. Moses vertoef. Delay is die Engelse woord uit die Hebreëus. As jy gaan kyk, dat hy vertraag nie, 2 Petrus 3, sy belofte, so sommige het vertraging, ag nee, dan daai Griekse woord beteken dieselfde, delay, om uit te stel, vertraag. En die volk kom met 'n woord, waar jy gaan die volk? Kerk. Dankie broer. Wie was Aaron? Aaron was Moses se ouer broer. Maar wat was sy rol? Eerste hoofpriester. 'n tipe van die kerk vandag. 'n tipe van die kerk. Nie van die kerk, ek en jy op die grond nie. 'n tipe van die hoogste gesag in die kerk. Kan ek dit sê? Broekoe, nou soek ek pak sla. Maar dis net by wyse van spreuke. Bly maar weg van die professore en die doktore. Nie almal nie, daar's fantasties. Bly maar by die ou pastore en die ou dominetjies op die grond, wat nog weet wat in God se woord aangaan. Want ek dink baie nie almal nie, baie van hulle raak so slim ou broere, dat hulle die Bybel vertel en nie meer die Bybel hulle nie. God help my as ek moet leer uit 'n boek, wat sê 'n ou, sê die Bybel, as dat ek nie uit die Bybel uit kan leer, wat sê God nie. Dank God vir teoloë, dank God vir teologiese colleges, hulle vorm ons, hulle maak ons, maar die antwoord is nie dit nie. Broer Martin, die antwoord is die braambos. Is die braambos. Ek wil net vinnig, jy sal later verstaan hoekom ek net wil sê wat ek nou wil sê. Ek is nie bang vir wat ek sê nie. Ek wil mense vat soos Dr. Isaac Burger, onder andere, Dr. Nicolantman, Dr. Marius Erasmus, is manne wat maar met hulle doktorate kan loop, hoor. Prof. Jan Hatting van die AGS. So ek praat nie van almal nie.
Ek praat van hierdie ouens wat slimmer as die woord raak, want hulle het nie die Heilige Gees nie. Dis waar die verskilling kom. As jy Heilige Gees het, kan jy maar word wat jy wil. Jy sal by die woord bly. Hierdie manne wys dit vir ons. Laat ek dit sommer hier inbring, terwyl ek hiermee besig is, ek so bietjie vooruit. Jy sien, vir baie jare van Jan van Riebeeck, 6 April 1652, 'n ander kerk in hierdie land ingebring het, of 'n kerk in die land ingebring het, toe kom daar met 'n leerstelling van streepteologie, en weet jy kan tot op 'n punt met streepteologie, dan trek hy 'n streep, en die duiwel uit sy pond vleis. Net terwille van ons kinders wat nie weet wat streepteologie nie. Streepteologie beteken dit, vinnig aan 'n neute dop. Die uitstorting van die Heilige Gees, die gawes van die Heilige Gees, die manifestasies van die Heilige Gees, die bedieninge van die Heilige Gees, was net vir die Handelinge kerk, om die kerk aan die gang te kry. Die Pinkster Protestante kerk sê, nee, Paulus het geskrywe, hierdie belofte is vir julle, en vir almal, wat nog ver in die toekoms sal kom, dis vir hier, dis vir nou, tot Jesus ons kom haal. Maar jy sien, as 'n kerk begin opereer sonder die Heilige Gees, dan bring hy die sonde net so in. Want daar's nie, laat ek net my woorde draai, daar's net een wat oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. En dis die Heilige Gees. As hy buite die kerk is, dan vang mense snaakse goed aan. Dan begin mense, ek weet ek gaan die naam nie reg hê nie, maar verdra my, ek weet iets lief vir my. Dan begin mense, soos professor of dokter, wat hy ook al is, Neelis of Nelius, as die Tannie Marie se seun nie hoor, uitlatings maak in die beeld, dat ons besef en ons weet, daar's telke skrifte, baie skrifte, wat sê dit waarmee die kerk besig is. My eie woorde is doodsonde. Maar ek het die wye begrip van die Bybel gesien, dat God almal toemaak. Want sien, as ek nie die Heilige Gees het nie, dan aanvaar ek alles. As die Heilige Gees, jy sien iewers, kan jy maar 'n dwaalleer inbring, alles hy onskuldig, so streepteologie, maar iewers kom die duiwel en hy sê, hier's my rekeninge, en jy het geen anker nie, want die Heilige Gees is al die jare buite die kerk gehou. Ek wil dit vanmôre sê, eerlikheid, ek is so ver vooruit. Is jy reg om jou te wip? Of jy familie jou? As ek dit nou sê, gaan ek my preek klaar preek. En die volk sê, Godse volk, wag op hulle verlosser om weer van die berg af te kom. Moses was hulle verlosser, deur God gestuur. En weet jy wat sê die volk? Hulle sê nie God bestaan nie. Hulle sê nie Moses bestaan nie. Hulle sê Moses vertoef. Die duiwel het hom altyd so sag. Wie waar jy gaan hulle? Hulle gaan na die hoofpriester. Die hoogste orde in die kerk. Sê, Aaron, ons soek gode om ons te lei. Ek wil uitroep jou dwaas. As julle daai goue kalf nie dra nie, gaan hy nie kan beweeg nie. Hoe gaan hy julle lei na die land van die belofte? Hoe dwaas word 'n mens as die teenwoordigheid van God uit die kerk uit verdwyn. En die kerk sê, bringe, want ek wil hê, julle moet gelukkig wees. Hier, in hierdie plek, gaan jy net om een rede gelukkig wees. En dit is, as jy bereid is, om by God se woord te staan. Ek gaan nie draaie loop nie. Mense wip hulle.
As ek die woord reguit verkondig, ek wil jou vra, as jy my nodig kry 2 uur môreoggend, hou jou gewig asseblief. Kwaai is ek nou? Tyd om met kerk en predikers te speel is verby. Predikers, tyd om met lidmate sy ewigheid te speel is verby. In die laaste van dae sal hierdie dinge gebeur. Wanneer die laaste dae aangebreek? Handelinge 2. Gaan lees die profesie van Joël. En die laaste dae begin, maar sê in die laaste van dae gaan hierdie dinge begin gebeur. My broer Martin, ek stem saam jou. Ek dink is nie meer ver nie. Ek dink is nie meer ver. Ek kan nie onthou wat ek al jare vir u sê, wat ek by my pa geleer het. Daar sal dag kom wat ons vir niks meer bid nie. Ons gaan bid hier hou, ons gaan by mekaar se huise by mekaar kom, nie om te skinder nie. By mekaar se huise by mekaar kom en sê, kom Here Jesus. Kom Here Jesus. Ons gaan dit nie maak. Hy sê as hy nie die dag verkort nie, sal niemand dit maak nie. Ek val geen kerk aan nie, ek val geen teologie aan nie, ek val 'n bose leene uit die put van die hel uit aan. En ek het nog nie reg begin nie. Ek warm nog net op. Maar hoor hoe slinks werk die duiwel binne in die kerk. God dien jy 100% of glad nie. Kan nie met 1 voet in die wêreld en 1 in die kerk staan nie. Jy kan nie die sondaar probeer gelukkig hou om lidmaattalle op te tel en die woord gaan ten gronde nie. Prediker, dan gaan niemand dit maak nie. Nee. Ek sê nie volmaak nie. Ek sê of jy gee alles vir Jesus met al jou foute, of jy los dit. Daar's 'n verskil om te val en om moedswillig te sondig. Dis wêrelde van mekaar af. Ons almal val, maar elke dag. Ek val baie keer soveel dat dit smaak my ek lê heeldag. Maar God weet ek staan op. Ek val nie omdat ek moedswillig is nie, ek val omdat ons 'n sondige natuur het. Dit gebeur met almal van ons. Hier is nou so sedig, ek voel ek moet my bekeer, julle is reg. Is dit so? Dankie broer Johan, nou voel ek ook beter. Voel ek amper ek laat iemand anders spreek. Hoor wat sê die kerk? Vandag offer ons vir die goue kalf. Wie wat sê die kerk? Maar môre moet julle by mekaar kom en gaan ons die Here dien. Dis 'n klap in die hemelse gesig, met respek gesê. Jy kan nie God en Mammon dien nie. Jy kan nie vandag homoseksuele praktyk hê en môre spring jy op die kansel nie. En Moses kom van die berg af met 'n woedende God agter hom. God sê, dis my eie woorde, staan bietjie eenkant toe. Ek verteer hierdie hele volk en ek wek vir jou 'n nuwe een op. As Moses daardie dag nie tussen God en die volk gaan staan het, sê het nee, Here, het God hulle almal verteer. Waaroor? Want hulle het geredeneer, God se mense, Moses verdoef. Ons weet nie wat van hom geword het nie. My inleiding is nou klaar, Tannie Dina. Kyk waar hardloop daai waaier daar agter. Brian Houloos is mos 'n waaier, hy gaan net so vinnig. Ek gaan probeer slaan, kort slaan.
Kom ons kom na 2015 toe. Maak maar vas jou veiligheidsgordel, dat jy nie vir jou stoel val nie. Dit, 2 Petrus 3. Dit wil ek hê, moet julle weet, dat daar in die laaste dag spotters sal kom. Wat sê hierdie spotters? U kan dit verder gaan lees, ons het dit gelees. Waar is die belofte dat Jesus terugkom? Ons het dit gehoor, my oupa Grootjie is in die graf, hy het dit gepreek, my oupa het, dis jare, ek hoor dit, van kindsbeen af, waar's die belofte? Moses vertoef. Kom ons maak wat ons wil, sê God se mense. Waar staan die kerk vanmôre? Nie u nie. En ek dank God vir sy genade oor ons. Waar staan die grootste Christenkerk in Suid-Afrika vanmôre? Hy vertoef. Kom ons wandel na ons eie begeerlikhede. Ek sal nou daarna toe kom. Romeine 1 praat baie duidelik van dit. Hy vertoef. Ons sê nie die Here is nie. Ons sê nie hierdie geloof is nie. Ons sê nie hierdie Bybel is nie. Ons sê die Here vertoef. En die oomblik as jy sê die Here vertoef, begin jy wandel na jou eie begeerlikheid. 'n Man en 'n vrou wat elke oomblik lewe asof hy nou die blou asier nou gaan skeer. Hy lewe nie na sy begeerlikhede nie. Hy lewe na die gees van God. Kom ek gee 'n voorbeeld. As ek vir my kind sê ek en Wiekie gaan vir 'n week see toe. Bly by die huis, pas alles mooi op. Moenie stout wees nie, alles. Dan maak hy daai eerste 6 dae net wat hy wil. Jy moet dit nie probeer nie. En dan op die 7de dag, dan probeer hy gou alles reg. Maar as ek vir hom sê, pa en ma gaan net gou Spar toe. Ons gaan baie vinnig terug wees. Dan is hy kort by die blinds. Wanneer kom hulle? Hy vat nie kanse nie. Iemand wat op 'n punt kom om te sê Jesus vertoef, begin na sy eie begeerlikhede. Maar 'n man en 'n vrou wat 'n verwagting het, 'n uitkyk. Enige oomblik, oom Jimmy Swaggart sê, I'm looking any moment, I'm listening every moment for Jesus to come. 'n Man en 'n vrou met 'n verwagting. Hy kan nou kom, jy sien, maar wie waar lê die probleem? Hierdie kerke glo nie in die wegraping nie. As jy die Bybel begin aanpas by jou ou broer, dan verloor jy die gesag van God se woord. Ek moet vermaan. Ek moet korrigeer. Dis deel van my roeping. Ek val nie 'n kerk aan nie. Ek val nie 'n mens aan nie. Ons is lief vir die sondaar. Ons haat die sonde, want dit is presies hoe God is. En jy kan nou maar daai blou deur brein noem, of moet ek dit omdraai? Jy kan nou maar daai brein deur blou noem. Ou broer, jy kan op hom skryf blou tot jy blou word in jou gesig. Brein sal hy bly. Sonde kan jy inkleur soos jy wil. Dis 'n doodsonde en jy gaan hel toe en jy sal nie by dit verbykom nie. Jy sal by die agbare president met sy 9 vrouens sal jy verbykom. Jy sal by die hof met sy vrees vir menseregte van Suid-Afrika verbykom en predikers soos ek dalk eendag in die tronk stop om ons monde toe te kry. Jy sal verbykom met die simpatie van die wêreld en sommige kerke
Maar by God sal nie een verbykom. Daar's net een kaartjie hemel toe. Buite die kruis van Jesus is die woord. Is die woord. Daar sal spotters kom, 2 Petrus 3. Wat sal sê? Waar is die belofte? 9de vers. Waar is die belofte? Ekskuus, dis nie 9de vers, die 9de vers sê. Hy stel nie uit, omdat hy moetswillig is in my eie woorde. Hy stel uit ter wille van ons. Wie's ons? Wil jy weet, hoekom het die Here nog nie gekom nie? Hy stel uit vir die kerk, van die bruid. Het jy al 'n bruid gesien wat betyds is? Liefie, was jy betyds? Jy sal sê ja, want jy's bang vir my. Die bruidegom, ek het hulle al gesien. Dan staan hulle hier, of sit. Daai ou se senuwees is klaar. Dit gaan net so. Want die hele troue word uitgestel. Want die bruid is nog nie reg nie. Is baie goed in die lewe wat ek nie verstaan nie. Ou broer, dis hare en dis make-up. Jy weet hoe sy lyk. Nou wil sy anders lyk met die troue. Jy weet mos hoe sy lyk, man. Ek het hulle al gesien hier inkom, dan loop die ou na toe en sê, 'n aangename kennis. Nee, dis nie die waarheid nie. Die bruidegom wag. Al lui die kerkklokke en die pastoor staan en wag. Die bruidegom wag. Niks begin voor die bruid reg is nie. Sê man, darabasakin. Het jy dit kerk? Het jy dat die bruidegom wag vir die bruid om klaar te kry? Vir die bruid om reg te wees. Die kerkklokke, die tekens van die tye om ons lei, maar die bruid is nie gereed nie. O God, die bruid is besig om terug te val. Met 'n spoed. Ek is nog nie eers by Johannes 14 nie. En ek gaan nie 7 minute vra nie, want die Here het my verbied. Vanaand, waarborg ek nie, sal hy nie so lank sit. Ek sê vanmôre vir my suster Ina hier buite. Ons het hierdie goed geleer, ons het dit gelees, maar in die agterkop het jy nooit gedink, hoe sal dit realiteit word? Hoe? Paulus kom en skryf hy by monde van die Heilige Gees, of die Heilige Gees by monde van Paulus. Dan sê hy, ek gaan u vra. Brian, jy sê nou asseblief niks. Hy preek harder as ek. Einde van die maand, dan staan hy nou weer daar vir die helfte van my salaris. Nee, ek waardeer dit, ek geniet jou verskriklik. Wat sê die Bybel, waar gaan die afval begin? Nie in die kroeg nie. Nie op die dansbane en die bioskoopsale nie. In die kerk. Die klokke lui. Maar die bruid is nog nie reg nie. Dan kom hy op 'n ander plek, dan sê hy, die oordeele van God sal begin. Waar? Het Jesus geweet waarvan hy praat? Van die bruidegom vertoef. Die veiligheidsgordel vas. Dieselfde mense wat vir mense sê, Heilige Gees was net vir Pinkster, en dieselfde mense wat hierdie week gesê het, 'n dominee kan met 'n man trou en op die kansel klim. Selfe mense. Oom Van, ek kan nie stil bly nie. God sal my kwaadlik neem en ek gaan dit bevestig uit die woord uit.
Ek val nie 'n kerk aan nie. Ek val nie mense aan nie. God weet, hierdie gemeente bid elke Vrydag aand vir die redding van sulke mense. God weet, ons het ook sulke mense in ons familie vir wie ons bid. Maar is nie omdat dit familie is dat dit reg is nie. Is omdat dit familie is dat dit my plig is, nie om te oordeel nie, om te sê, o God, red hy die sonde. Dieselfde kerk wat vir hulle mense leer, die klein doop is reg en die groot doop verkeerd, is dieselfde mens wat sê, 'n vrou dominee kan met 'n vrou trou en op die kansel klim. Moet ek gaan sit? Nee, ek gaan nie. Ek moet hierdie goed weer lê. Want God sê, as ek my mond hou, is die bloed op my hande. Selfe mense wat sê die groot doop, julle is 'n klomp krokodille, julle sleep net die ouens water toe, is dieselfde mense wat hierdie week gesê het, ek praat uit hulle mond uit, dat hierdie hulle kerk kan van nou af 'n man en 'n man trou en 'n vrou en 'n vrou. Dieselfde mense, dieselfde kerk wat vir eeue mense hel toe sleep. En nou begin die dinge aan die lig kom. Is daar kinders van God in hierdie kerk? Ja, daar is. Ek het dierbare familielede wat in daardie kerk is wat ek kan begeer om so 'n verhouding met God te hê. Ja, daar is. Laat my net toe vinnig Romeine 1, ek kan dit by die huis gaan lees. Moenie net hierdie ouens slaan nie, hy praat van skinderbekke, verskoon die nie kanseltaal. Selfde ding. As jy skinder, is jy besig met 'n doodsonde, dan moenie vinger wys na die homoseksueel nie, jy's hand aan hand op pad, selfde plek toe. Gaan lees Romeine 1. Twis. Boosaardigheid. Hier's 'n ou wat kerk toe kom, hy's nou nie vanmôre hier nie. As hy kom is hy boos, want hy hou nie van my nie, ek weet nie hoe kom hy nou toe nie. Plaas die apostels toe gaan. Maar miskien is dit maar net die saad in sy hart, ek weet nie. Miskien hou hy van my, maar hy wil dit nie erken nie. God het my nie geroep dat mense van my hou nie. God het my geroep om vir 'n verlore gaande wêreld te sê, maak jou klaar om jou God te ontmoet. God het my geroep om vir 'n kerk te sê, wees heilig, want God is heilig. Waar was ek nou weer? Romeine 1. Ek wil dit vanmôre, ek is op pad na 'n punt. Ek wil vanmôre vir die NG Kerk sê, Romeine 1 sê, 188 wat ten gunste gestem het. Romeine 1 sê, jy wat dit goedkeur, is besig met dieselfde sonde, jy gaan na dieselfde hel toe. Of jy 'n dominee is, of jy 'n professor is, oordeel ek mense nie, God weet, my vrou weet, my hart breek. Nou, ek het seer gekry vir die kerk, ek het seer vir mense in sonde, maar ons kan dit nie goed praat nie. As ek sien my kind, gaan sy hand brand op 'n warm plaat, sal ek hom ons nie lief hê as ek hom los nie, of ons sê jou seun los, jy gaan seer kry, dan vat hy my hof toe. Nee, ek sê dit nie met haat nie. Ek sê dit om uit te roep, Jesus kom. Daar's verlossing, daar's redding, daar's vergifnis, 1 Johannes 1:7, 1 Johannes 1:9. Daar's vergifnis van jou sonde. Maar ek wil vanmôre vir die leierskorps van die NG Kerk sê, jy wat dit goed gekeer het, jy's besig met dieselfde ding in God se oë, jy's op pad na dieselfde hel toe. Ek wil dit bietjie nader trek, gaan sê dit vir die dorp, ek sê dit, gaan sê vir jou familie, ek sê dit, 'n ou wat vanmôre, toe die NG Kerk se deure oopmaak, daar ingestap het, is skuldig aan dieselfde ding. Selfde ding. As ek môre afgodsoffer hier inbring, so lekker goue kalf, jo. En jy sien dit,
en jy kom môre aand weer kerk toe, dan keer jy dit goed. En jy is besig met dieselfde sonde as ek, al buig jy nie. Jy hoef nie te buig nie, jy kan net goedkeer. Om stil te bly, is om goed te keer. Ek maak klaar. Nie opgewonde raak, jy het kan lang vat. Ag, Tannie Johanna, julle moet vir my bid wat ek korter kan preek. Ek kry julle so jammer. Maar weet jy, as die kerk het nie sê nie, wie gaan het sê? Wat sê ek vir God, nadat ek in my roeping opdrag gekry het? Nie net ek nie, jy ook. In my roeping opdrag gekry. Jy moet vermaan, jy moet weer lê, en jy moet bestraf. Ek kan nie stil bly nie. Dan gaan ek terug ambag toe. Nee, ek wil nie weer so hard werk nie. Dan gaan ek terug onderwys toe. O, Suster Ida, die Here help my. Ek het baie, Suster Anandi, ek het die wêreldse simpatie met julle. Ek hou daan, wat is daai ryplek? Bedford View, Elandspoort, hou ek skool. Daar so klein Griek, staan dit 6. Genade help nie, krag moet jy glad nie kry nie. Maar die oukie tart my en hy tart my en ek maak hom warm. Haai oukie huil sy hart uit. Sê, "Sir, nobody loves me." Ek gaan snoepie toe, koop vir hom so 'n pak toffies. Sê, "Here, dit is al nie werk hierdie onderwys vir my nie." Nou ja, vandag mag julle nie meer slaan nie. My kind se skool het opdrag, as julle hom nie slaan nie, as julle bang is, bel my, ek sal hom gou hier kom wiks. En dan gaan ons maar weer aan. Maar ek is bly hy's in 'n Christelike skool, hulle is nie bang vir die waarheid nie. Sy hoof sal my persoonlik bel. Maar gelukkig het ek 'n ou engeltjie, hy aard na sy pa. Ja, kom ons gaan, nie een amen nie, ek sou ook nie. Ek wil sluit. En nou klim ek uit die geestelike realm. Nou wil ek met u praat. Nou praat ek met u. Johannes 14, 1-4. Laat julle harte nie ontsteld word nie. Glo in God, glo ook in my. In die huis van my Vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek julle gesê het. Ek gaan om vir julle plek te berei, Johan van Eden se eie woorde. As ek vertoef, bly getrou. As ek vertoef, moenie benoud raak nie. As ek vertoef, moenie afvallig raak nie, want as ek klaar is, kom ek weer, en ek kom julle haal. Kan jy die teleurstelling van 'n bruidegom sien as hy hier staan? En toe die bruid inkom, toe sy haar oorpak vol olie aan die hand van 'n ander ou. Die bruidegom wag vir 'n bruid in 'n mooi wit rok, met 'n mooi sluier, haartjies mooi, ek sien die ou dogtertjies hare so pragtig, haartjies mooi gemaak, make-upies aan, lippies rooi, elke grys haar is weg, naels is rooi, man, sy so mooi, jy wil haar net soen en vashou. Jesus kom, uit 'n voorbereide, laat ek net teruggaan, is 'n voorbereide bruidegom, wat uit 'n voorbereide hemel kom, vir 'n voorbereide bruid. Geen sonde sal die hemel haal nie. Ek sê weer, ek oordeel niemand. Jy mag mos nie sonde op die naam noem nie, dan oordeel jy. Ons kan nie hierdie mense oordeel nie. Ek oordeel hulle nie, ek vermaan hulle. Mense het nie idee wat oordeel is nie. Maar ek oordeel niemand nie. Ek is vanmôre hier om te sê, hierdie huis, Josua 6, hierdie huis, en ek, sal die Here dien, soos God se woord sê, niks meer nie,
en niks minder nie. Hierdie huis sal vermaan, hierdie huis sal weer lê, hierdie huis sal opstaan, ons sal geen, op grond van God se woord, geen gemeenskap met die werke van die duisternis hê nie, ons sal dit liewer bestraf. Want die woord sê, so sal die orkes en die voorsangers na vore. Skus, ek het so lank gepreek. Dis regtig geskuis. Ek werk aan. Dalk nie hard genoeg nie. Ek wil vir elke kerk in die wêreld sê, al sou dit, en God help ons eie kerk wees. As julle buite die woord gaan ek julle vermaan van hierdie kansel af. Ek gaan julle werke ontbloot, en ek gaan my mense waarsku, want ek sal vir elke siel rekenskap voor God gee. Ek gaan nie my mond hou nie. Ons gaan nie die NG Kerk veroordeel nie. Ons gaan bid. Dis ons plig. Dis ons plig. Ons gaan bid. Want as die een gaan die volgende een, gaan die volgende een, gaan die volgende een. Hoor nou wat ek jou sê. As ons hierdie ding nie gestop kry in die naam van die Here nie, is dit nie lank nie, dan is die Pinksterkerk agterna. Ek wil iets sê, maar ek sê dit nie as politiek nie, ek wil net 'n voorbeeld gee. Toe die NG Kerk bely, weet u dat hulle bely het hierdie week teenoor die lesbiens en die homoseksuele verskoning gevra het? Ek sal nie die duiwel verskoning vra nie. Ek sal nie die sonde verskoning vra nie. Maar hoor net, ek praat nie politiek nie, ek bring net feite uit om iets te bewys. Ek is te dom vir politiek en sport in elk geval. Ek kan nie eens om die bed hardloop nie. As my vrou my gaan lê ek maar laat sy slaan, maar sy doen dit darm nog nie, oom Van. Toe die NG Kerk bely apartheid was sonde, toe hardloop die een kerk die ander kerk. Tot binne in die Pinksterkerk. Was dit reg, was dit verkeerd? Dis jou politieke oortuiging. Ek weet wat my Bybel sê. As hulle hierdie ding goedgekeur het, baie hartlik by. Ons moet bid vir die kerk. Nie oordeel nie. Nie slaan nie, ons oordeel die werke, die sonde. Nie mense nie. Ons is lief vir mense, want God is lief vir mense. Maar ons gaan bid dat God sal red. So I'm going home with Jesus in the twinkling of an eye. I've made my reservation for a mansion in the sky. I may not know the moment, and I may not know the day, but I know that I'll be leaving when he takes his church away. Julle kan hoor insit, het julle om, is julle reg? Baie dankie Elmarie, gaan hom op die bord sit. Kom, sing het lekker saam my, raak opgewonde. I'm going home with Jesus in the twinkling of an eye, hallelujah. I've made my reservation for a mansion in the sky. I may not know the moment, and I may not know the day, but I know that I'll be leaving when he calls his church away. I am going for the Jesus in the twinkling of an eye. I've made my reservation for a mansion in the sky. I may not know the moment, and I may not know the day, but I know